Video nummer 3, welkom terug. So hierdie vlegsel gaan 'n Duitse vlegsel wees. Hoe sy anders as jou Franse vlegsel? Kom ons kyk of jy kan agterkom. Geniet dit. Goeie, sien jy van die dag. Ok, so kom ons maak 'n Duitse vlegsel. Jy begin jou Duitse vlegsel net soos wat jy jou Franse vlegsel sou doen. Jy bo op hulle kop of jy kan bietjie vorentoe of agtertoe, net soos met die Franse vlegsel, kan jy self kies. Deel jou stukkie in 3 gelyke dele. En jou Franse vlegsel sal jy gewoonlik die buitenste stukkie bo-oor in die middel tussen die ander 2 insit. Voorheen nou nog 'n stukkie bysit. Nou met ons Duitse vlegsel gaan jy jou eerste stukkie onderdeur die ander stukkie in die middel plaas. En ook so aan jou aan die ander kant, voor jy nou 'n stukkie aan die kant sou bysit. Wat ek sal voorstel is, oefen eers om hier so onderdeur te vleg, voor jy hierdie vlegsel aanpak, want dit speel nogal bietjie met jou brein, dit maak jy nogal bietjie die mekaar. As jy nog geoefen het, deel hom nou in jou stukkies, en net so met jou Franse vlegsel, 1 keer, vleg jy hom sonder om iets by te sit, en dan sit jy 'n stukkie aan die kant by, en dan al 2 van hierdie stukkies sit jy nou onder deur die ander stuk in die middel van jou 2 dele in. Nou vat jy 'n stukkie in die linkerkant en jy doen presies dieselfde, sit hulle saam en dan onder deur na die middel toe. En weer eens hou jy aan met hierdie bysit onder deur na die middel toe om hierdie vlegsel so mooi reg te kry. Onthou asseblief, die spanning in jou hande is noodsaaklik. Jy moet jou hande mooi lekker styf vashou, sodat jy daai pragtige vlegsel kan verseker. Jy bly 'n stukkie bysit. Maak mooi, seker hy is mooi glad en dan onder deur na die middel toe. Sit nog 'n stukkie aan daai kant by en vleg hom. Wat hierdie vlegseltjie anders te maak as jou Franse vlegsel, is die feit dat jy die hare onder deur in die middel sit. En omdat jy jou hare onderdeur in die middel sit, steek jy nie daai mooi pragtige vlegsel gedeelte weg. Soos wat jou Franse vlegsel sou doen. Jou Franse vlegsel se haartjies gaan bo oor, so hy cover daai hele vlegsel look. Waar as jy hom nou so onderdeur in die middel sit, dan gaan die hare amper onder die vlegsel in. En dit is hoekom jy dan, as jy die vlegsel so kyk, dan lyk dit asof die vlegsel so aan die buitekant van die kop sit. So deur om so onderdeur in te druk, dan kan jy hierdie pragtige vlegsel so sien uitstaan. Dit lyk amper asof jy hom vasgeplak het bo op haar kop. Al wat jy doen is, hou 'n bietjie aan, vleg, sit by, onderdeur na die middel toe, sit by, onderdeur na die middel toe. Net soos jy met jou Franse vlegsel gedoen het. Sodra jy al jou stukkies bygesit het, hou jy net aan onderdeur vleg, tot jy jou einde van jou haar bereik het, dan sit jy vir jou rak in, en daar, as jy klaar met jou Duitse vlegsel. Baie mooi, well done!